So hoe gaan dit, oom? Goed. Dit is die beste masjien wat er in die wêreld kon gebou het. Nou ek is 'n meganiese ingenieurs opgeleide persoon. Maar wat vir my ook vertel is dat iets wat met daardie tipe van tegnologie 'n pyn kan doodmaak en selfs kanker kan genees, moet iets 'n wonderwerk wees. En 3 dae later kan ek sê dat ek is 'n sprekende voorbeeld van dat my gesondheid voel 100 maal beter. Ek was op die rand van die dood gewees, glo my. En ek het al wat 'n pynpil is weggegooi. My pyn is onder beheer. My eetlus is alweer amper terug op normaal. My ontlasting is normaal. En ek kry 'n redelike hoeveelheid slaap. Nou wat nie meer. Mooi oom, baie dankie.